Joshua 1 vers 5 tot 9. Solank jy lewe, sal niemand bestand wees teen jou nie. Soos ek by Moses was, so sal ek by jou wees. Ek sal jou nie in die steek laat nie, jou nie verlaat nie. Wees sterk, wees vasberade, want jy moet hierdie volk die land in besit laat neem wat ek met 'n eed aan hulle voorvaders beloof het. Wees veral sterk en baie vasberade in die uitvoering van die wet wat my dienaar Moses jou beveel het. Moet daarvan nie links of regs afwyk nie, dan sal jy voorspoedig wees waar jy ook al gaan. Hierdie wetboek moet die rigsnoer wees vir alles wat jy sê. Oordink dit dag en nag en sorg dat jy alles uitvoer wat daarin geskryf staan, dan sal jy slaag in wat jy moet doen. Jy sal voorspoedig wees. Ek self gee jou die opdrag. Wees sterk, wees vasberade, moenie skrik nie, moenie bang wees nie, want ek, die Here jou God, is by jou oral waar jy gaan. Joshua is die nuwe leier van die volk Israel. Hulle het vir 40 jaar deur die woestyn getrek en nou staan hulle op die punt om die beloofde land binne te gaan. En dan sê God vir Joshua: "Wees sterk, wees vasberade, want jy moet hierdie volk die land in besit laat neem. Ja, ek het jou gekies. Ek gaan jou gebruik om my beloftes aan my volk waar te maak." Maar daar's 'n paar dinge wat jy in gedagte moet hou. En die eerste ding is, jy moet vasberade wees in die uitvoering van die wet. Die wet wat ek vir Moses gegee het. Jy moet daarvolgens leef. Jy moenie links of regs daarvan afwyk nie, want dan gaan jy voorspoedig wees waar jy ook al gaan. Hierdie wetboek, sê die Here vir Joshua, moet die rigsnoer wees van alles wat jy sê. Jy moet dit oordink dag en nag. Sorg dat jy alles uitvoer wat daarin geskryf staan, want dan sal jy slaag, dan sal jy voorspoedig wees. Ek gee self vir jou nou die opdrag. Wees sterk, wees vasberade. Moenie skrik nie, moenie bang wees nie. Voor watter uitdaging staan jy vandag? Wat lyk asof dit soos 'n groot berg voor jou is, of dalk soos 'n breë rivier, soos wat Joshua by die Jordaanrivier gestaan het? En jy weet, jy moet dit waag, jy moet geloof hê, jy moet jou voet in die water sit en vertrou die water gaan opdam boontoe, dat jy droogvoets kan deurgaan. Neem dan hierdie woorde wat God vir Joshua gegee het en maak dit jou eie. Hou vas aan God se woord. Ken dit, oordink dit, leef daarvolgens, rig jou lewe daarvolgens in en wees gehoorsaam aan God. Want God sê vir jou en vir my, vir al sy kinders, ons hoef nie bang te wees nie. Ons kan sterk wees, ons kan vasberade wees, ons kan die lewe met moed binnegaan. Maak nie saak watter obstakels ons moet oorkom nie, watter riviere ons moet deurkruis nie, want God is by ons. Ons moet net vashou aan sy woord. Kom ons oordink dit dag en nag. Kom ons rig ons lewe daarvolgens in. Kom ons laat God se woord toe om die rigsnoer te wees vir ons lewe. Here, baie dankie vir daardie mooi woorde wat U vir Joshua gesê het, dat U vir hom gesê het, moenie bang wees nie, wees sterk, wees vasberade. Here, help vir my om ook sterk te wees, om met moed te leef, om vasberade te wees, om ook dit wat U op my hart gelê het om te doen, uit te voer. Ek wil so graag voluit vir U leef, Here. Help my daarmee. Geef vir my die moed en die krag om vandag aan U gehoorsaam te wees met my hele lewe. Help my om nie bang te wees en te skrik vir teestand nie, maar om net op U te vertrou. Amen.